Goedemorgen vrienden, dit is vandaag dinsdag 29 juni 2021. Ik wil van jullie voorhou vanochtend vrienden, vir hierdie minuut en een half, Jesaja 43 vers 11, waar die Heere God die volgende sê, voor mij was daar geen God nie, en nabij zal daar ook nie een wees nie. Ek is die Heere, buiten mij is daar geen redder nie. Kom sê die Heere, vriende, mag jy dit ook so in jou leven ervaar, dat daar buiten God geen ander God is nie. Dat God, vriende, in Jesus Christus omkom openbaar, en dat hy toelaat dat die Heilige Gees in ons levens woon, vir nou en vir altyd. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vrienden, ja, dan gaan ons aan hier in Lukas. Nou, in tussentijd, vrienden, sien ons, het ons oor Maria gepraat, Jesus is gebore, in die woestijn is Jesus dan een versoek deur die Satan, lieve vrienden. En dan lees ons hier, wanneer Jesus dan in Nazareth kom, begin hy dan in die synagoge ingaan en begin hy praat en lees hy vir hulle voor uit die profeet Jesaja. En dan sê hy die volgende, lieve vrienden, hy sê hierop, die gees van die Heere is op my, omdat hy my gesalf het. Die gees van die Heere is op my, omdat hy my gesalf het, sê Jesus nou hier in Nazareth. Nee. En dan kom gee hy so 5 goed wat hy moet kom doen terwyl hy op aarde is. Nee. Maar dan sien ons nadat hy hierdie goed gedoen en ek gaan nou daarby stilstaan, kom sê hy vir die mense wat nou om luister, maar hy kon nie veel goed doen eindelijk, net soos wat Elisa nie veel goed kon doen en Elia nie veel goed kon doen nie, daarom het hulle op die ouwe net Elia na die weduwee in Sarfat in die gebied van Sidon toe gegaan en het sy daar gehelp en Elisa het die Melaatses gehelp en wel een Syriër gehelp, maar hy kon nie veel help in Israël omdat hulle nie veel geloof gehad het in hom nie. En dan raak hulle woedend kwaad vir hom, want julle nou gaan lees hier so in vers 28 van Lukas 4, en dan wil hulle hom uit die synagoge uit basis, en wil hulle hom by 'n kraans afgooi, maar dan het Jesus tussen hulle verdwyn. So jy kan sien dat Jesus al daai tyd, vriende, vir hulle geroer het, en dat hulle eintlik nie kon aanvaar wat hy vir hulle gesê het. Maar dan kom sê hy, vrienden, ek dink dis nogal iets wat ons nou kan kyk as gemeente, as kerk oor die algemeen, as kerke oor die algemeen. Vers 18, die gees van die Heere is op my, sê Jesus, omdat hy my gesalf het, om wat te doen? Om die evangelie aan armes te verkondig. Vrienden, armes hier, dink ek, is baie weier as net financieel armes. Is mense, dink ek, is arm mense, yes, maar ek dink ook is arme mense van gees, ek dink is mense, vriende, wat buiten Israël staan, is mense, liewe vriende, wat eindelijk dier die samenleving half een kant toe geskuif is, as jylle Lukas 15 vers 1 loop lees, sê die message vertaling, those who have a doubtful reputation have the habit of hanging around Jesus, and the Pharisees and the Sadducees growled. So om die evangelie aan die arme mense te verkondig, om die evangelie te verkondig aan die mense op die rande van die lewe, te verkondig, nee, so nie die grand mense en die vooraanstaande mense en die mense wat in so 'n kar van so uit by die nie die arme mense, die mense wat gemarginaliseer is. Die gees van die Heere is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die arme mense te verkondig. Interessant, ek sien 2 toringkerk in Bloemfontein wat hulle harp is. Vriende, is die 2 toringkerk wat die kerk was waar die presidente ingehuldig is, sit nou vol mense wat van die straat afkom, bergies wat daar is, arme mense. En toe ek so die gedeelte kyk van die 2 toringkerk in Bloemfontein, toe dink ek, ek dink die Heere glimlag, die Heilige Gees het Jesus gesalf, die bevriende om die evangelie aan armes te verkondig. Die Heilige Gees het Jesus gesalf om vrylating vir gevangenis uit te roep. Vriende, ek dink het gaan nie net om een vrylating van gevangenis uitgeroep nie, maar om ook om hulle te besoek, om by hulle een draaikie te gemaak, om die evangelie vir hulle te bring, om met hulle te gesels, want hulle is ook die randfigure, hulle is ook deel van die armes aan wie Jesus die evangelie gaan verkondig het.
Derde, in die herstel van die gesig verblinde. So Jesus het inderdaad gekom om wonderwerke doen. Daarom is die gees van die Here op hom. Daarom het hom gesalf om mense gezond te maken. En Jesus kom sê vir jou en vir my, hy ons kan nog meer doen as hy. Vriend, daarom sê ek altyd vir julle, hoe sal jy weet wat jou gawe is? Jy, miskien het jy die gawe van gezondmaking, maar as jy nooit vir iemand bid wat siek is en vra, Here, maak jy die persoon gezond nie, hoe sal jy weet dat jy die gawe van gezondmaking het? Jy doen het nie arrogant nie, nee vriende, jy doen het in groot nederigheid, maar hoe sal jy weet jy die gawe van gezondmaking? As jy dit nooit beoefen nie, as jy nooit vir iemand gaan bid en vra, Here, maak jy die persoon asseblief gezond, asseblief Here, maak jy die persoon gezond. Ons in die Here se hande, vriende. Miskien het die Here vir jou hy gawe gegee, die herstel vir die gesig van blindes. Ek en jy kan dit ook doen. Dan kom sê hy, so liewe vriende, die Heilige Gees van die Here was op hom en hom gesalf om onderdruktes in vryheid uit te stuur. Onderdrukking. Vriende, ons sien die onderdrukking in die wêreld, want dit ons het dit in ons eie land belewe in ons geskiedenis. Sleg geskiedenis, inderdaad. Maar ons sien onderdrukking nou maar weer, vriende. Ons sien onderdrukking nou maar weer. En in ons huidige tyd geleef afspeel. Hè. En Jesus het maar weer gekom en hy sê, die Heilige Gees is op my, omdat hy my gesalf het. Hy het my gesalf om onderdruktes in vryheid uit te stuur. Die Here wil verdruktes, mense wat onderdruk is, liewe vriende, wil hy vry maak. Ek dink ek en jy moet ook kyk, vriende, ons in 'n onderdrukking, vriende, dink ek, en dis nou maar my interpretasie, lê op 'n wye gebied, en het kan partykeer dink ek en jy, ons is nie daaraan medepligtig nie, maar ons kan maklik raak, vriende. Ek en jy, kom ons sê byvoorbeeld, as ek en jy kyk wat ons persoon wat by ons werk in die huis is, ons sal probeer net die minimum loon gee, nê. Kan omtrent die lewe nie, maar as ek en jy sê maar, jy vir my is vir my geregverdig om maar 250 of R300 'n dag te betaal in plaas van R150. Vriend, dit is onderdrukking op die IDC om R150 net betaal. Nee. Maar wat ek bedoel, wat kan jy koop? Een taxi fare is onder die R30, ja, dan bly jy R120 oor. So onderdrukking is op verskillende maniere, nê. Onderdrukking, vriende, is hoe jy as maats by die skool teenoor mekaar optree. As daar iemand is in die skool wat nie baie gewild is nie en jy kogel hom of jy druk die persoon eintlik af en jy maak hom seer deur woorde, nê, deur om iemand te boelie, dan onderdruk jy daai persoon, nê. As ons kinders van Jesus is, as ons disippels van Jesus is, dan wil ons onderdruktes hulle vryheid gee, wil ons daai maatjie vry maak, wil ons vir die boelie sê, nee, moet dit nie doen nie. Dis presies wat Jesus sou doen nie, moenie dit doen nie. Ons doen nie sulke goed hier nie. Hè? So dit lê op 'n wye vlak vir binne in 'n huwelik wanneer die man of die vrou of die man, liewe vriende, sy jy meer verloor somme van sy vrou vir niks en hy maak haar angstig daardeur sy manier van optrede, dan onderdruk hy haar. Hy bedoel dit nie so nie, maar hy onderdruk haar. Of die manier hoe ek en jy teen ons kinders kan optree, liewe vriende, kan dit so wees dat jou kinders nie die vrymoedigheid het om met jou te kom praat nie, omdat hulle al bangerig is vir jou, nê? Dan onderdruk jy daai. Dan is jy besig met onderdrukking. Die Heilige Gees het Jesus gestuur om hulle onderdruktes in vryheid uit te stuur, om hulle los te maak. Vriende, in ons eie land, vriende, in die werksplekke, wanneer jy begin diskrimineer teen mense, dan is jy besig om hulle te onderdruk. Maak nie saak wat, jy is besig om hulle te onderdruk. Dan moet jy daarna kyk, dan moet ons mede deelneem daarom te sê, maar ons kan nie dit doen nie, ons kan nie op so'n manier optree nie. Wanneer jy die belastinggeld steel as 'n staatsambtenaar, as 'n regeringsambtenaar, waar jy ook al is, dan is jy niks anders mee besig as om mense te onderdruk nie, hoekom? Want jy vat geld wat vir arme mense bedoel is, jy steek jou in jou sak. So wat beteken dit? Beteken dat die arme mense nie hulle geboue kan kry nie, dat hulle nie hulle toelaas kan kry nie, dat hulle op die ou einde nie genoeg hospitaal het nie, dat dan die dienslewering is nie, dat hulle in haglike omstandighede lewe, wat is dit? Dis onderdrukking, nê? Dis onderdrukking. So, ek dink as ons sê ons is kinders van die Here,
moet ons saam met kan sê dat ons met die evangelie aan die armes verkondig, dat ons beywer vir die vrylating van gevangenes, of dan ook inderdaad die rehabilitatie van gevangenes, om die herstel vir die gesig vir blindes, die dit begin bid, miskien het jy die gawe ook daarvoor, dat ons, onderdrukkers of onderdruktes, liewe vriende, uitkry in die onderdrukking. En dan die vyfde ding wat hy kom sê hierso, en die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die genadejaar van die Here aan te kondig of ook te herstel, ja. Nou is dit interessant, vriende, die genadejaar beteken algehele rus vir die land in die 50ste jaar. Dit beteken die afskrywing van skuld. Dit sal 'n interessante een wees ook in ons land, maar dit is elke 50 jaar, né? Die vrylating van Israelitiese slawe, so die Israel het slawe gekry en laat hulle vry. Grond en besittings wat uit armoede verkoop is, word na die oorspronklike eienaar teruggegaan. Nou gaan ons na die oorspronklike eienaar terug. Dit sal ook interessant wees in ons land, vriende, om te kyk wat so iets sal behels. Maar dan dink ek is ons deel van wat Jesus sou doen. Ek onthou nou ek interpreteer maar net, ek sê mos vir julle. Gaan dink so 'n bietjie, vriende, wat doen hierdie gedeelte aan jou en my? Wat vra hierdie gedeelte van jou en my? Die gees van die Here is op my, sê Jesus, omdat hy my gesalf het om, en wanneer ek en jy sy kinders is, is ons mede gesalfdes. Is ons mede in die stryd saam met Jesus, staan ons inderdaad, liewe vriende, in die frontlinie. Dankie Here vir hierdie gedeelte, dankie dat ons die hele tyd vir onsself die vraag moet afvra, wat wil u deur u Heilige Gees in ons lewe doen? Here, help u in die besonder daar vir ons, Vader. Vriende, ek wil julle wegstuur, mag julle inderdaad God se liefde ervaar, mag julle inderdaad die genade ervaar van Jesus Christus, mag julle inderdaad die teenwoordigheid van die Heilige Gees ervaar. Amen.